is Clinton de Pree, absolute wijnleek. Ik weet niks van wijn af nie. En ik heb gevraagd om vandaag hierdie wijn te toets en basis mijn eerste indruk ervan te geven, wat ik met graag te doen. So hier gaan ons, vandaagse wijn. Ons het Shiraz Rosé voor ons. Nie gewoonlik my type nie. Die bottel is pink, soos enige Shiraz. Dit mag ook net die gelaat wees daarvan, of dit mag ook net my gelaat wees. Maar ek dink, dit is objektief pink. Ek het een keer gesien op 'n show, hulle doen dit. Dit was fancy, so nou gaan ek dit ook doen. En dan ruik jy dit. Ruik soos wijn. Dan sal ek hom net proe. Proe nie soos ouras nie. Proe soos wijn. Dit is eintlik baie lekker, actually. Baie lig, dit is nie so soet soos 'n rosé nie. Ek sal kan dink dat jy dit lekker so met 'n piknik kan geniet. Valentynsdag is op pad, is op ons. So hierdie bottel is eintlik 'n baie goeie geskenk wees vir dit. Ek vra altyd myself die vraag af, sal ek, as hierdie wynglas 'n persoon was, sal ek dit date? En ek dink ek sal. Ek en jy, rosé. Ek het dit al gehad. En dan is ons jou.